Goeiedag julle. So, ek vra om verskoning dat ek die vorige week nie 'n video gelaai het nie. Ek het gehoop dat my PowerPoints dalk voldoende is dat julle sal verstaan wat aangaan. Hierdie week moet ek vir julle 'n video wys want hierdie is bietjie meer challenging werk vir die kinders, so ek wil net die kinders motiveer. As julle dalk sukkel met hierdie werk, moet asseblief nie julle self bekommer nie. Ons sal nog hersiening hieroor doen en dan sal ek julle weer help wanneer ek julle jy weet in die klas sien en mooi kan verduidelik. So ek het vir julle 'n baie lywige PowerPoint bymekaar gesit. Julle sal sien ek het deel 1 en deel 2 gegee. Ek wil vandag spesifiek praat oor deel 2. Ek gaan 'n voorbeeldjie of 2 doen en hopelik kan dit julle 'n bietjie meer help want my PowerPoints is verskriklik baie leeswerk en ons almal hou nie van lees nie. So hierdie is nou vir die kinders wat dalk meer hou van 'n praktiese verduideliking in plaas van om te lees. So ek het sommer een van die voorbeelde wat julle in die rooi boek sal sien, die bladsynommer is op bladsy 98, is ook deel van die huiswerk dink ek kan nie onthou nie. Maar op bladsy 98 in julle rooi boekie sal julle sien daar is voorbeelde van meetkundige patrone. En die voorbeeldjie wat julle agter my op die bord sien is een van daai voorbeelde en ek wil net vir julle wys hoe om dit te beantwoord en hoe om dit ook in 'n tabelvorm te doen, want julle sal sien in hierdie week se werk wat kom, moet julle verskillende baie tabelle invul. En as julle nie weet hoe om die tabel te voltooi nie, dan is dit moeilik om enigsins verder te gaan met hierdie werk. So, as jy na die prentjies agter my op die bord kyk en jy tel die kolletjies, dan sal jy sien die eerste prentjie het 3 kolletjies. So wat ek gewoonlik doen is ek gaan skryf sommer met 'n pen vir my onder die prentjie, gaan skryf ek vir my in syfers hoeveel dit is. So die eerste een is 3, dan het ons 1, 2, 3, 4, 5, so dan sal ek by daai ene sê 5, en dan die laaste enetjie het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So dan gaan skryf ek vir myself 7 by daai ene. As ons dan 'n tabel hieroor moet invul, ek wil net vir julle wys hoe sal die tabelle lyk. So gewoonlik gee hulle vir jou 'n tabel, en dan sal hulle in die bokant sê prentjie nommer of wat ook al. So kom ons sê hierdie ene is prentjie nommer en die tweede, die een aan die onderkant gaan sê aantal kolle. En dan wil hulle nou moet ons hierdie tabel voltooi deur dit wat ons sien in die prentjies hierbo. So as ons gaan kyk na die eerste ene, sien ons dat prentjie 1 het 3 kolle. Prentjie 2 het 5 kolle. Prentjie 3 het 7 kolle en dan moet julle versigtig wees want hulle skiep partykeer 'n hele paar kolletjies. Hulle sal nie noodwendig sê prentjie 4 daar nie. Nou sal hulle sommer spring en sê okay, prentjie 6 hoeveel kolle het hy? En kom ons sê prentjie as daar 21 kolle was, hoeveel hoeveelste prentjie sou dit gewees het. So wees versigtig dat die boonste is nie noodwendig van een mooi aantal nie. Hulle spring partykeer na 'n ander prentjie toe. So hoe dit sal werk in die eksamen is ons gee vir hulle hierdie tabel en dan vra ons vir hulle, julle moet vir my sê prentjie 1 hoeveel kolle het hy? Prentjie 2 hoeveel kolle het hy? Prentjie 3 hoeveel kolle het hy? Dan los ons oop op ander plekke wat jy self moet gaan invul. Nou wat belangrik is by hierdie tabelle is jy moet 'n reël hê. Ons noem dit 'n reël. As jy daai reël kan kry, dan kan ek vir jou vra watse prentjie sou 403 kolle gehad het. En jy sal dit kan doen want jy het 'n reël waarmee jy kan werk. Dan hoef jy nie te gaan tel, okay, 1 2 tel nog 1 2 tel nog 1 2. Op die ouende raak ons dit mekaar. So 'n reël is daar vir jou om die werk vinniger en makliker te kan doen. So, hierdie is nou hoe ons dit nou sover kon invul vanuit daai 3 prentjies daarbo. So kom ek help julle met die reël. Julle sal sien in my voorbeelde in die PowerPoints het ek vir julle gewys hoe om die reël te bepaal, maar ek dink dit is moeilik om dit te doen as iemand dit nie fisies vir jou verduidelik nie. So, die belangrike ding is die onderste een het hy vir jou die patroon aan. So jy moet hierdie patroon gaan volg om elke keer die volgende ene te kan kry. So as jy kyk van prentjie 1 na prentjie 2 toe, dan kan ons sien dat ons 2 bygetel het. So ons het hierso geplus met 2. Van hierdie ene af na daai ene toe, het ons weer geplus met 2.
En hier is nou waar ek sê, wees versigtig, want jy kan nie net hier so ook nou gaan plus met 2 nie. Want ons gaan nie nou van 3 na 4 nie, ons gaan nou van 3 na 6 toe. So nou gaan ons een reel bepaal. So jylle sal sien, ek het in die reels, in die voorbeelde praat ek van maal 3 minus 1, of maal 4 plus 2, of maal 2 minus 3. So waar kom die maal 2 vandaan? Waar kom die maal 4 vandaan? Waar kom die maal 3 vandaan? Dit kom van hier af. As jy elke keer met plus met 2, dan gaan jou reel begin met maal met 2. So jy vat eintlik net daai maal, daai plus, wat eintlik lyk soos 'n maal, as jy met 'n bietjie op sy sy draai, en dan weet ons, okay, jou reel moet begin met maal 2. So my reel gaan begin met maal 2. So kom ons kyk, wat gebeur as ons prentjie nommer 1 vat. As ons prentjie nommer 1 vat, skies, en ons maal hom met 2, 1 maal 2 is 2, maar die antwoord moet 3 wees. So wat moet ek doen met 'n 2 om 'n 3 te kry? Ek moet nog 1 gaan bytel. Dan gaan ek mos kry, 1 maal 2 is 2, en 2 plus 1 is 3. Daar so is sy antwoord. Kom ons doen die selfde met prentjie nommer 2. So prentjie nommer 2, as ek hom ook gaan maal met 2, 2 maal 2 is 4, maar die antwoord moet 5 wees. So as ek nog 1 bytel, dan is die antwoord mos 5. Die belangrikste van alles is, hierdie reël wat jy hierso kry, moet vir almal werk. Jy kan nie die een keer 1 bytel, en die ander keer 3 bytel, en die ander keer sommer 1 aftrek. Moet altyd vir jou dieselfde reël wees wat werk vir die antwoord wat jy hierso het. So kom ons vat prentjie nommer 3. Prentjie nommer 3, gemaal met 2, geef ons my 6. En 6 plus 1 gaan ons vir my 7 gee. Ok, nou kan ons gaan kyk na nommer 6 sinne, want ons moet na nommer 6 gaan uitwerk. So prentjie nommer 6 moet ek gaan maal met 2, wat 12 is, en 12 plus 1 gaan ons vir my 13 gee. So dan gaan vul jy in die oopspasie 'n 13 in. Nou kom ons by hierdie ene. Nou wil hulle weer vir jou sê, ok, daar is 21 kolle, wat se prentjie sal dit wees? So, nou dit nie een stukkie toiletpapier hier nie, ek gaan dit maar myself gebruik. Ok, so kom ons vir sommer gaan hierdie uit. Ok, jammer daar ook. Nou het ons weer 21 kolle, ons wil wat se prentjie is dit, en nou doen ons wat ons noem die inverse. Nou julle het al daarmee in die begin van die jaar gewerk, inverse beteken die teenoorgestelde. So plus se inverse is minus, maal se inverse is deel. So nou vat ons daar 21, nou gaan sê ons ok raai, daar is 21 kolle, wat is 21, onthou nou, my reël was gewees, maal 2 plus 1. En omdat ons die inverse doen, doen ons alles van achteraf. Ons doen alles achteruit, verkeerd om. Kijk, so ons sê 21, dan doen ons eerst die gedeelte. 21, die inverse van plus 1 is minus 1. So 21 minus 1 is mos nou 20. Nou moet ons nog hierdie gedeelte doen. Die inverse van maal 2 is gedeel deur 2. So nou gaan sê ons 20 gedeel deur 2 is gelijk aan 10. Dan kan ons daarbo 'n 10 gaan invervang. Dan, ek wil net graag nog so 'n voorbeeld doen, want ek voel altyd, miskien doen mens een voorbeeld, en dan is die tweede voorbeeld bietjie moeiliker, en dan kan jy nie self doen nie. So, kom ek kyk dat ons dalk nog 'n voorbeeld doen, jammer, ek gaan nou weer my syrup gebruik. Kyk, ek gaan sommer met julle nog 'n voorbeeld doen wat die departementele boek is. So, kom ons gebruik sommer hierdie eenetjie aan die onderkant, is daar 'n vierkantjie. Kyk, so die prentjie lyk so. Hy bestaan uit vier houtjies uit. Die eerste prentjie lyk so, die tweede prentjie. Lyk so. Die derde prentjie lyk so. Oeps. Ok.
So, kom ons kyk of ons 'n reël met hierdie ene kan bepaal. As ons onder hierdie ene 'n prentjie gaan skryf hoeveel vierhoutjies daar is, dan kan ons sien dat daar 1, 2, 3, 4 vierhoutjies by die eerste prentjie is. Die tweede prentjie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, het 8 prentjies. Die derde prentjie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, het 12 prentjies. Kom, ons gaan teken een tabel met hom. So ek het die tabel daarso, nou kom ons sê, dit is weer prentjie nommer. En die onderste ene gaan ek skryf, dit is die aantal vierhoutjies. Kyk, so kom ons kyk na hierdie ene. Prentjie nommer 1 het 4 vierhoutjies gehad. Prentjie nommer 2 het 8 vierhoutjies gehad. Prentjie nommer 3 het 12 vierhoutjies gehad. Nou vra ek vir jou, prentjie nommer 7, hoeveel vierhoutjies het hy? Prentjie nommer 11, hoeveel vierhoutjies het hy? En kom ons sê prentjie nommer 100. Nou hoop ek 100 werk uit. Prentjie nommer 100. Ach, excuse, 100 vierhoutjies, wat 'n prentjie sal dit wees? So kom ons kyk hoe werk hy. Van 4 af na 8 toe, het ek mos 4 bygetel. So ek kan gaan sê, van hierdie ene af na daar ene toe, het ek geplus met 4. Van 8 af na 12 toe, het ek weer geplus met 4. So nou kan jy nie sê van daai na af na hom toe moet ek weer plus met 4 nie, want ek spring nou van 'n 3 af na 'n 7 toe. Wees versigtig. So in die eerste plek, waarmee gaan my reël begin? As ek elke keer 4 moes bytel, dan gaan my reël met maal 4 begin. Kyk, so kom ons begin met prentjie nommer 1. Prentjie nommer 1 gemaal met 4 is 4. Wat moet die antwoord wees? Die antwoord moet 4 wees. So ek hoef nie iets te gaan optel of aftrek daar nie. Jy kan as jy wil, kan jy nou maar gaan skryf plus 0. Dit maak glad nie saak nie, maar jy hoef nie vir my daar plus 0 te skryf nie. Prentjie nommer 2 gaan maal ek met 4. 2 maal 4 is 8 en die antwoord moet 8 wees. So weer eens hoef ek niks te gaan bytel nie. Okay, prentjie nommer 3 moet ek weer eens gaan maal met 4, wat dan nou 12 gaan wees, en dit werk elke keer uit. So kom ons kyk nou na daai 2. 7, prentjie nommer 7, gemaal met 2 is 14. So dan kan ek ons nou automaties 'n 14, ach man, ek moet nie 'n 2 in vervang nie, hierso, skies, 7 maal met 4 is 28. Dan gaan vervang jy daarso in 28. En dan 'n 11 wat ek maal met 4 is dan nou 44. OK. Wees versigtig want hierdie keer gee ek een aan die onderkant. Nou moet ons weer boontoe gaan, so ons moet die inverse, die teenoorgestelde doen. So in plaas van om te gaan maal met 4, moet ek hierdie keer gaan deel met 4. So nou vat jy die 100 vierhoutjies wat ek vir jou gegee het. Jy doen die inverse gedeel deur 4 en jy kyk wat is die antwoord. 100 gedeel deur 4 is 25. So dit beteken prentjie nommer 25 sou dan nou 100 vierhoutjies gehad het. Ek hoop hierdie twee voorbeelde maak dit vir julle so 'n bietjie makliker. Kyk of kan julle dit doen. Ek het onder aan my PowerPoint gevra, julle moet asseblief nie bekommer as hierdie vir julle moeilik is nie. Ek probeer maar vir julle help op hierdie manier. Ons kan ongelukkig nie al die moeilike werk uitlos in hierdie tyd nie. So kyk wat julle kan doen. My e-posadres is op die Awesome app. Ek het baie min e-mails hierdie week gehad. Ek weet nie hoekom nie. So of dit het baie goed gegaan of dit het baie sleg gegaan. Laat weet maar vir my hoe gaan dit. Maar probeer hierdie werk. Ek weet dis baie huiswerk hierdie week. Dit is ongelooflike moeilike werk as die kinders nie die konsep verstaan nie. Maar moenie stres nie. Ons sal as die skool begin en ek is weer met julle, sal ek definitief hierdie werk vir julle hersien. Probeer asseblief net vir my te kyk of julle dit kan doen. En dan hoop ek julle het 'n baie lekker week. Ek hoop julle het 'n lekker Moedersdag gehad.
Ja, so sien julle dan volgende week.